Handelinge 1 vers 11 sê die twee mans sê toe: Galileese manne, waarom staan julle na die hemel en kyk? Jesus is van julle af weggeneem die hemel in. Hy sal egter net so terugkom soos julle hom in die hemel sien ingaan het. Jy sien, sedert die dag wat Jesus opgevaar het en in die wolke oor Jerusalem verdwyn het, het die oë van gelowiges die lig deurgestaar. Kan dit die dag wees dat Jesus Christus in heerlikheid terugkeer? Al weet die wêreld en die kerk en selfs Jesus self nie die dag of die uur wanneer hy sal terugkeer nie, kan ons verseker wees, nou meer as ooit tevore, dat Jesus binnekort kom. Wanneer hy kom, mag hy jou getrou vind. Wanneer hy kom, mag hy jou vind wat in die veld werk om siele tot redding te bring. Wanneer hy kom, mag hy jou vind dat jy sy lig en sy liefde skyn. Wanneer hy kom, mag hy vind dat julle mekaar met blydskap dien. Totdat hy kom, kind van God, trek die volle wapenrusting van God aan. Staan vir reg en geregtigheid in die dag van die bose. Skeer enige iets af wat homself teen die kennis van God verhef. Wanneer die wêreld die strate invaar, mag ons op ons knieë gaan totdat God ons land genees. Wanneer die wêreld vir hulle regte roep, mag ons ons kruise opneem om Christus met ons hele harte te volg tot die dag van sy wederkoms. Mag ons oë nooit ophou om die lig te deursoek tot die dag dat ons geloof sigbaar word en Jesus terugkeer om sy bruid te kom haal. Here, baie dankie dat ons kan leer en weet in die woord dat U weer kom, dat U gaan terugkom om U bruid te kom haal. Wil U gee, Here, dat ons reg sal wees. Help ons om besig te wees met dit wat U van ons verwag. Here, dat ons nie gelykvormig aan hierdie wêreld sal word nie. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.